Ons het gekom bij sessie 3 en ons vraag weer vir Piet om hierdie sessie vir ons in te lei. Dankie Piet. Dankie Heerden en weer eens dankie vir die lekker gesels met die paneellede. Ons het nou in die vorige sessie gepraat oor een volhoubare ekologiese ekonomie wat menswaardigheid respekteer. Ons sluit nou af met die laaste 3 kriteria, al is eindelijk 2, maar dat ek het maar opbreek, en dit is een ekonomie wat goed en regverdig is, is 'n ekonomie waar ongelykheid binnen sekere grense lê, dan word nie 'n te groot skeiding tussen arm en ryk nie, waar daar spesiale aandag in die ekonomie gegee word vir hulp aan die gemarginaliseerdes in die samelewing, en waar wanneer 'n krisis ontstaan soos COVID-19, dat hulp beskikbaar is. Die ekonomie behoort aan hierdie 3 dinge ook te voldoen. So kom ons begin weer by ongelykheid. Ek werk maar met die Bybel as 'n teoloog, dis is maar altyd die veiligste. En weer eens, die Bybel is ongelooflik ryk as dit kom by ongelykheid. Wat vir my wel duidelik is, en ek sal graag Alfonso se kommentaar hierop hoor, en ook Bernice en Sipho, die Bybelse ideaal is nie vir perfekte gelykheid tussen alle mense nie. Die Bybel weet ook goed genoeg uit sy eie ekonomiese ervaring uit, dat in 'n samelewing waar jy verskillende talente het en verskillende gebruik van geleenthede, gaan jy altyd 'n situasie hê waar daar party mense is wat meer suksesvol ekonomies is as ander, en dit is die werklikheid. Ek verwys maar hier na tekste uit Deuteronomium uit, baie interessante tekst, miskien wil Alfons later iets daarover sê, waar die Israeliete aangespoor word om in die hulle skuld na 7 jaar af te skrywe, en dan sê hulle, daar sal altyd armes in jou land wees, maar daar is 2 belangrike kwalifikasies daaraan verbonden. Met andere, aan die een kant sê die Bybel, ons weet in werklikheid, nie alle mense gaan precies die sel heen. Jy gaan nooit een Gini coefficient hê van, is dit nou 1 of 0, wat perfect is. Maar indien daar ongelykheid is, dan is daar 2 baie belangrike kwalifikasies. Die een is, die wat meer het, moet vrygewig wees ten oor die wat minder is. Dit is so mooi in die tekst staan daar, moet nou nie net hier in die 6de jaar ophou om vir jou broeder of jou suster geld te leen, omdat jy weet die 7de jaar breek aan nie. Hou aan om goed te doen, want jy is geseën sodat jy weer met ander kan deel. En die tweede ding wat ek dink ongelooflik belangrik is, die Bybel is nooit rustig met ongelykhede wat vastgelê word in die struktuur van die samelewing nie. Dis waarom daar 'n strukturele ingryping in die ekonomie kom in die 7de jaar. Grond word teruggegee, belasting word afgeskryf. Ek weet al, vir ons is waarschijnlijk 'n ideaal wat gestel word deur die deuteronomistiese skrywers. Misschien was dit nooit so geïmplementeer in werklikheid nie, maar het bly vir my vanuit 'n teologiese perspektief 'n baie, baie belangrike rigsnoer vir 'n goeie ekonomie. Ongelykheid is 'n werklikheid, maar hy gaan gepaard met vrygewigheid om te help en om struktureel in te gryp, sodat die ekonomie nie op die ou en die wat ryk is aan mekaar bevoordeel nie. En hier kan ek vir Johan sê, ek dink ekonome verstaan dit. Die ekonomie is nie blind vir die ding nie. So byvoorbeeld, as ek vrygewig is teenoor 'n organisasie wat geregistreer is vir belastingdoeleindes, dan kan ek vir my donasie 'n belastingvrystelling kry. Op die manier is daar 'n insentief om vrygewig te wees teenoor die wat miskien nie hulle eie middele kan ontwikkel nie. Die ekonomie verstaan dat ongelyke geleenthede lei tot slegte uitkomste. Daarom maak die ekonomie soveel daarvan skills training. Jy wil mense oplei, jy wil mense help om hulle self te kan help. En dan natuurlik is oor die algemeen strukturele ingrype in die ekonomie wat instrumente is in die hand van die staat om te keer dat ongelykhede nie te ver uit mekaar uitdryf nie. Ons praat maar van ons progressiewe belastingkoers tot op 70.000 rand, of wat ook al die syfer is, Johan, betaal jy geen belasting nie, maar bokant 700.000 rand betaal jy 45% van jou inkomste. Op die manier herdistribueer die staat, as het ware, om te keer dat ongelykhede nie buite sekere grense beweeg nie. So, dit lyk dus vir my asof ek beide uit 'n Bybelse perspektief, maar ook uit 'n praktiese ekonomiese perspektief kan sê. 'N samelewing waarin die ongelykhede te groot is en waarin dit vasgelê is, sodat die wat
in ongelijkheid aan die onderkant lê, nooit die kans het om daar uit te kom nie. So 'n samelewing sal nooit regverdig kan wees nie. En ons weet ook uit die geskiedenis uit, dat indien daai ongelykhede op die langtermyn vastgelê word, jy die resept het vir 'n revolusie. Op 'n stadium staan mense net op en sê, tot hiertoe en nie verder nie. Die tweede ding is, ekonomie kyk nie net na ongelykhede nie, hy kyk spesifiek na die wat sosiaal en ekonomies gemarginaliseer het. Die baie tekste op Psalm 146, Spreuke 22, Jesaja 61, Jesus sê 'n aankondiging in Lukas 4, waar hy sê, ek het gekom om die jubeljaar aangekondig, wat in my aanhaal uit Jesaja, spreek alles tot hierdie baie belangrike hermeneutiese sleutel, ons interpretatiesleutel, waarmee ons die Bybel en ook ons eie traditie ontsluit. 'N samelewing waarin vreemdelinge sleg hanteer word, die makwere-kwere wat aangeval word, 'n samelewing waarin die weduwees en die wese nie behoorlik na omgesien word nie, 'n samelewing waarin ou mense geen versorging het nie, 'n samelewing waarin armes gelaat word om vir hulself te sorg, is 'n slegte samelewing. Daarom maak die Bybel soveel daarvan dat in wetgewing dit vastgelê word, dat daar spesiale maatreëls getref moet word vir die wat swaar kry. Die ekonomie verstaan dit ook, ek dink Johan en collega's, ek word baie keer gevra, wat is my mening oor Suid-Afrika se sosiale toelaag wat ons betaal, ongeveer 17 miljoen van daai toelaag per maand. My persoonlike mening op beide morele en ekonomiese gronde en for that matter vir sosiale kohesie is dat 'n uiters belangrike vorm om uitdrukking te gee dat die staat wat ons almal se belasting neem, dat herverdeel na die toe wat dit die minste kan bekostig. En ons, soos ons almal weet, omtrent 11 van daai 17 miljoen is eintlik maar toelaas vir kinders wat kom uit gesinne waar daar nie ander vorme van finansiële hulp is nie. 'N baie belangrike vorm om uitdrukking te gee hieraan. Ook die idee van ekonomiese stimulasie, Johan mag sterker menings daaroor hê. Ek dink die staat se 500 biljoen projek op die oomblik, Johan, ek weet nie of dit volhoubaar gaan wees nie, maar in beginsel is dit vanuit die teologie gesien 'n belangrike ding. Om die toelaag met R350 'n maand te verhoog, is 'n baie belangrike simboliese akte, maar ook 'n baie belangrike praktiese aksie, om vir mense wat aan die onderkant van die samelewing te sê, kom ons sit geld direk in julle sakke. Nie net help ons julle nie, maar ons stimuleer ook die ekonomie. En dan net om af te sluit die kwessie van hulp in 'n krisis, die skrif is daar ook duidelik as die op 'n persoonlike vlak, as jy op reis is en die rowers het iemand oorval, en hy lê stikkend en half dood langs die pad, sy klere en sy goed is gesteel, en jy kom verby, ons allemaal het al baie preke gehoor oor die barmhartige Samaritaan, moenie aan die ander kant verby gaan nie, stop, verbind die wonde, vat jou donkie en neem hom na die herberg toe, beloof, jy sal die rekening kom betaal, want op 'n individuele vlak help jy die wat aan 'n oomblik van krisis verkeer, maar ook op 'n meer sistemiese vlak, toe die vroeë kerk in 'n situasie beland het waar die moedergemeente in Jerusalem in armoede verval het, in hongersnood, Jerusalem het deur 'n ongelooflike droogte gegaan, wat doen Paulus? Hy skryf aan die gemeentes en hy sê, die van julle wat uit die sendingwerk van die moeder ontstaan het, dis nou tyd om te help. Ons verwag dat julle kospakkie sal stuur, dat julle geld sal stuur, die goed wat Siep ook na verwys het. Die idee dat as iemand in 'n krisis is, dat hy ook sistemies hulp sal wees om uit hierdie krisis te kom. En ek dink hier, ek sluit daarmee af, het die kerk en die staat, of die kerk en die ekonomie, al twee een uiters belangrike rol om te speel. Die kerk kan nie in 'n krisis net op individuele manier probeer help nie. Dit is belangrik, die barmhartige Samaritaan model is uiters belangrik. Ons gaan nie verby daaraan aan die 30 mense in my gemeente wat swaar kry en die kos het nie. Maar dit is baie belangrik dat ons ons kragte sal saamsmelt om in 'n groter verband, wat Sipho na verwys het, sistemies in te gryp om hierdie krisis op te los. En dan van die ekonomiese kant af, dink ek, Johan en ander collega's, die staat moet homself so bestuur, die inkomste wat hy verdien, dat hy altyd die vermoë het om, wanneer die krisis kom, vir alle Black Swan events soos hierdie, dat die staat die vermoë het om in te tree, om nie net die heel armes te help nie, maar ook om 'n pakket vir stimulus daar te stel, waar die ekonomie weer op 'n groeipad kan plaas. So, as ek kan afsluit, 'n ekonomie waarin die omgewing bewaar word, 'n ekonomie waarin menslike waardigheid
versterk word. En ekonomie waar ongelykheid binne grense hanteer word. Ekonomie wat spesiale aandag gee aan gemarginaliseerdes. En een ekonomie wat hulp kan gee in 'n krisistyd, persoonlik maar ook kollektief. Dit is 'n goeie ekonomie. Dankie, Heren. Goed, ons is nou by die bespreking van die voorlegging wat Piet gedoen het tydens sessie 3. Piet, baie dankie nogmaals daarvoor. En ek gaan dadelik vir Bernice geleentheid gee om 'n bydra te maak. Dankie Hernan, dankie Piet vir ook jou derde aanbieding. Ek wil sommer vinnig verwys na, in die verlede het die kerk nogal 'n rol kon speel tot 'n mate in beleidsvorming, as mens dink aan kerk en staat wat redelik nou aan mekaar verbind was en wat die kerk het tog 'n rol daarin gespeel in Suid-Afrika maar ook oor die wêreld. Vandag se tyd is dit nie meer so nie. Ek dink ons is naïef om te dink ons gaan 'n rol speel in beleidsverandering of ekonomiese beleidsvorming. Tog dink ek het ons 'n belangrike rol te speel op grondvlak. As ek nou teruggaan na my gemeente toe na hierdie gesprek, sou ek vir jou vra hierdie vyf punte wat jy genoem het, is dit iets wat ons sinvol sou kon inbou in ons gemeente teologie en ons gemeente bediening, as jy dink aan eredienste, preke, selfs in 'n gemeente perspektief, hoe 'n gemeente met sy eie finansies omgaan en met sy bediening omgaan, om hierdie vyf kenmerke deel te hê van jou bediening en dan tog iets daarvan op 'n manier die ekonomie bietjie meer regverdig te maak. As jy dalk vir my so bietjie net daaroor kan inlig en uitbrei. Ja, dankie vir die twee vinnige opmerkings. Die een is, dit is waar dat ons institutioneel het die kerke nie dieselfde mag as sê in die vorige bedeling nie, dood eenvoudig omdat ons toe nie werklik verteenwoordigende regering gehad het nie, het die kerk amper 'n beleidsrol gespeel, en ek dink is heeltemal reg dat die kerk nie nou so aktief in beleidsvorming is nie, want ons het ons verteenwoordigers waarvoor ons kan kies, hulle is legitiem en hulle doen die werk, maar baie van hulle is lidmate van verskillende kerke. Dit, met ander woorde, as ons dink aan kerk as institutionele kerk, is ons rol dalk 'n bietjie kleiner, maar dit beteken glad nie dat die kerk is afwesig in die parlement nie. Ek dink dis baie belangrik. En dan wil ek ook sê dat as jy impak wil maak op beleid op hierdie stadium, in 'n demokrasie gaan het daaroor dat jy die kanse om te kan onderhandel moet jy gebruik. En ek dink nie die deur vir die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke of vir evangeliese groep is heeltemal gesluit om wel 'n impak daarop te hê nie, maar jy is heeltemal reg, ons direkte impak is kleiner. En daarom dink ek is jou voorstel eintlik 'n baie goeie een. Ek dink dis tyd dat ons baie ernstig ons lidmate toerus om met 'n goeie Bybelse teologie na die ekonomie en die besigheidswêreld terug te gaan. Ons moet uit die God Mammon ding uitbreek. Ons moet besop vir die goed wat Johanna verwys het, dat ons ahistories dink en amper, jy weet, wil terugkeer na tye wat nooit weer behaal kan word nie. Maar ek wat as 'n teoloog die voorreg het om in die sakewêreld te werk, daar is 'n ongelooflike rypheid om te hoor, ek wil graag doen wat goed is en ek wil graag doen wat reg is binne my omgewing. En ek dink hierdie vyf riglyne vir wat dit werd is, Bernice, natuurlik oorvertaal in elke ou se eie konteks, kan 'n mens help om 'n bietjie wat ek noem, jy raak geletterd as 'n Christen, om in die besigheidswêreld te gaan dink vanuit jou Christelike tradisie. Want wat gebeur in die besigheidswêreld is, die logika van 'n vrye mark, die logika van die besigheid, die logika van die homo economicus is ongelooflik sterk en is belangrik dat ons 'n kontradiksie daarteen bou. En daai kontradiksie kom van Christene wat regop kan staan in 'n besigheidswêreld en iets van die Bybelse tradisie indra in die werklikheid van elke dag. Doen dit as gerus, bou jou eredienste daar rondom, jy sal verbaas wees. Dankie Piet. Johan, jy het 'n aanduiding gegee, jy sou bydra wil maak, dalk 'n vraag of twee ook? Ja, dankie Heer. Ek het Bernice se vraag aan Piet nou iets losgemaak wat ek eintlik wil aanspreek en ek dink dit is, en dit sluit aan by die ongelyke tema wat Piet oor gesels het, en die ongelykheid wat hy natuurlik verwys het na is die ongelykheid in die samelewing in huishoudings en Suid-Afrikaanse huishoudings, maar daar is 'n ander vorm van ongelykheid ook, en dit is die ongelykheid van die sakewêreld. En ons weet Suid-Afrika is sektore is geweldig geconcentreer. Wat beteken eintlik maar net in elke sektor is daar maar etlike, daar's 'n oligopolie of selfs 'n monopolie. So etlike firmas wat eintlik die hele sektor domineer. En ek wonder nogals of as ons dink oor die kerk se invloed op beleid en so, dan dink ons baie keer aan armoede en weer eens aan die huishoudelike kant. Maar ons dink omtrent nooit aan die
aan hierdie type ongelijkheid, wat ook een geweldige impact heeft op die goed waar ons regtig omgee, op goed soos armoede en welvaartskeping. As ek denk in een baie log, aan een baie praktische voorbeeld, ek nie erg die kerk oor praat oor die Steinhoff skandaal, wat een geweldige impact gehad het op die Suid-Afrikaanse ekonomie. En toch, dit was iets waarvan, om eerlijk te wees, die kerk tot de mate ook deel was. Want baie van die mense wat deel was van die transacties en corruptie, was ook deel van die enige kerk. So mens moet nie net jou rol gaan soek in die armoede van die Suid-Afrikaanse samelewing en die ongelijkheid wat ons daar buiten sien nie, maar jy moet ook besef dat binnen in die kerk self is daar goed wat jy beslis kan aanspreek. Ek meen dit, die COVID pandemie nou is vir my een baie goeie voorbeeld ook van amper die traagheid van die kerk om ten minste te wys dat hulle deel is. So ek meen, ek is iemand wat nou buiten die kerk, in ieder geval ek is die deel van die gesprekke van wat binnen die kerk gebeur, en ek is maar lid, maar ek sien meer van die Coalition Foundation en die rol wat hulle speel in die Suid-Afrikaanse samelewing as wat ek die enige kerk sien. So ek wonder ook, wat is die, is daar nie toch een manier vir die kerk om meer pertinente bijdrage te maak ten opzichte van die nood op die oomblik. Maar dan wil ek myself in die rede val en een punt maak wat ek dink moeilik is om oor te gesels, want ons het allemaal hierdie behoefte, Piet het gepraat van die barmhartige Samaritaan en hoe ons graag wil een bijdra maak in die Bybel ons roep om een bijdra te maak. Maar wat ons ook binnen die ekonomie leer, of die discipline van die ekonomie, leer ons dat somtijds is goeie intenties nie goed genoeg nie, en dit is baie onvoorsiene omstandighede. So jy kan iemand help met goeie bedoelings, maar in die kind of medium of langtermijn vind jy dat dit eindelijk een type aksie kweek wat ongewens is. Wat jy eindelijk wil hê is, jy wil mense bemagtig om hulle volhoubaar uit die armoede te lig. En dis nie so makkelijk nie. As dit makkelijk was, het ons het al reeds gedoen. Daar is baie mense met die goeie intenties wat het beslis al gedoen het. So mense moet besef dat dit is een moeilike gesprek. Dit is nie net een gesprek van almoes uitdeel nie. En ek wil, dit is hoekom ek sê, ek myself in die rede val, ek wil hê die kerk moet baie, baie specifiek dink oor hoe maak ons 'n bydra, hoe bemagtig ons eerder as wat ons net almoes uitdeel. En ek dink die laaste punt wat ek wil maak is, ons praat baie oor, Piet het ook hier gepraat oor ongelijkheid, en ek dink net, is dalk handig om te dink oor die aard van ongelijkheid en hoe dit oor tyd verander. So, ons moet versigtig wees dat ons dink ons leef in hierdie ongelooflike geweldige ongelijke tydperk en Suid-Afrika is een van die meest ongelijke lande in die wêreld, so daar is geen twyfel daaroor nie. Maar ek dink die kerk kan ons eintlik nogals help daarmee, omdat die Bybelse tyd, die antieke tye, was self ewe ongelijk. Ek wil nou, dit is nou, ek het tong in die kies, maar niemand preek ooit oor die gelijkenis van die minstukke nie. Nou, I mean, as ek dit lees, dan lees ek van die Gini coefficient, mense het een, daar was een persoon met een, en dan met twee, en dan met vijf minstukke, gouden minstukke. En dit is van die een met net een weggeneem, en die een wat vijf het verdubbel. So dit is een geweldige ongelijke samenleving. I mean, vandag betaal ons 45% van ons inkomste aan belasting, soos Piet genoem het, en die verlede is net 10% betaal. So ons oordra aan die armes is baie groter as wat dit in die verlede was. So ek dink ons kan regtig, ons moet ons konteks goed verstaan, en ek dink ons kan leer by die Ou Testamentiese soos Alfonso. Goed, Piet, ek gaan dalk eers vir jou geleentheid gee om te reageer, en Alfonso, hy stuur die vraag in jou rigting ook, ek gaan vir jou geleentheid gee, maar Piet, sou jy eers wil respondeer? Nee, ek dink baie kort, daar is iets, ek dink Johan, daar is iets in die Bybel wat amper een naïeve barmhartigheid is, waar jy net op die oomblik besef, hierdie is 'n krisis, ek help.
Maar die Bijbel is ook niet dom nie. Die Bijbel weet dat daar is mense wat het kan misbruik, dit is, jy help iemand nou, maar wat gebeur morgen? En dis waarom ek in my kort inleiding verwys het daartoe, dat buiten hierdie barmhartige Samaritaan idee, was daar van die Oud Testament en dwars deur in die prediking in die Nuwe Testament ook die ding van, hoe help jy op een slim manier, zodat het volhoubaar kan worden? En ek denk, jy is 100% correct. En daar het ons ekonome nodig. En ek moet vir julle sê, ek raak baie keer hartseer as ek dink, hier sit Johan vandag, hoeveel keer het ons hom en andere ekonome al gevra om ander ons synodale studiestukke opstel of met die regering wil gaan praat, dat hulle eerder as, jy weet, ouwens soos ek, nie dat ek nou so groot ou was nie, in hierdie gesprekke kom, sodat ons 'n intelligente ekonomiese gesprek kan voer rondom barmhartigheid en ongelykheid. As ek kyk na my Duitse collega's, waar christelike ekonome enorme rol speel, om die staatse vluchtelingen probleem in 2016 samen met Angela Merkel aan te spreek, en nou met die COVID diezelfde. Ek denk ons is ver achter, ek praat van kerke in die algemeen in Zuid-Afrika, om van ons christelike lidmate wat kundig is, of het nou ingenieurswese of medisch of ekonomie is, is belangrijk dat ons hulle gebruik. Johan, 100%. Hierdie do good thing idea, het een goeie gemoed uit, vir elke ou wat bedel by die robot geld te gee, dit los eindelijk niks op. Jy is heeltemal reg, maar die Bybel maak ek dink ruimte vir al twee van die idees dat ek help nou, dis 'n krisis, maar ek tree ook in om struktureel iets aan die saak te doen met empowerment as 'n deel daarvan. Maar Alfonso wil iets sê oor die Ou Testament, ek weet dit. Jy is reg, kom ons hoor by Alfonso. Ja, voor ek iets oor die Ou Testament sê, wil ek eintlik sommer iets hier net noem wat, en ek en Bernice was saam op die Noordelike Synode se ekonomiese taakspan, okay. En ons collega Eben Scheffler, wat nou afgetree is van Unisa, wat op baie oor die armoede problematiek en ou en nieuwe testamentiese perspektieven geskryf het, maar hy het altijd een punt uitgemaak en niemand nergens het nog gekoop nie en miskien is hierdie nou die kans. Die NG Kerk het in sy geskiedenis, het sal ook baie daarvan weet en die ander, in die 30er jare met die arm blanke vraagstuk gemeenskapsplase gehad. En die gemeenskapsplase het mense bemagtig, het hulle vaardighede geleer, en die vraag wat Eben die hele tyd gevra het, is dit nie tyd dat die NG Kerk weer aan so iets moet dink, of kom ons noem het nou in hierdie geval breër, want Siebe praat ook oor al die kerke, is dit nie een medium, of een manier, waar die kerk met die kennis, die vaardighede, die infrastructuur wat hulle het, toch in hierdie problematiek en in hierdie uitdaging wat ons het, een concrete bijdrage te maak, maar goed, dit los ek nou maar hier, ek gee nie die antwoord nie, ek los het maar net in die midde, maar ja, beide Piet en Johan het goeders, het een aantal punte gemaak en gevra en gesê oor die Oud Testament. Piet het gesê in sy aanbieding dat jy krijg in die Pentateug en die Torah die idee van die Sabbatsjaar en die vraag, ja, dit is waarschijnlijk een ideaal, maar ek weet nie of dit ooit concreet so gefunctioneer het nie. Maar tenminste dui dit aan, en dit is wat Piet ook gesê het, dat daar voortdurend die tekste is bewus van die problematiek, van die groot uitdaging. En dit is inderdaad waar wat Johan sê, daar was groot ongelykhede in die antieke samelewing. As ons dink aan die 8ste eeuwse profete, Amos, Micha, Jesaja, Hosea kan ons ook daar byvoeg, hoe hulle hierdie eindelijk maar die misbruik, die uitbuit van die armes, deur die rykes, op die tafel sit. En dan as ons gaan na die Persiese tyd, toen as ons dink aan die boek Nehemia vertel vir ons baie, nou goed, ek weet, is altyd die vraag, hoe reconstrueer jy dit wat in tekste staan, en hoe probeer jy die geskiedenis achter die tekste reconstrueer, maar daar is daarom heel wat werk daarover gedoen, dat in die Persiese tyd was daar een ongelooflike toename in armoede gewees, dat jy het die Persiese rijkspolitiek of belastingpolitiek, het juist daarin meegewerk, dat die groepie wat bemagtig was, of wat rijk was, het eindelijk rijker geword, en uiteindelijk is die armes al meer misbruik, uitgebuit, en
en mense wat daar skryf praat van hierdie soos ongelooflike sosiale spanning wat opgebou het in hierdie samelewing en tekste, as die psalms praat van die armes, dan kom dit waarskynlik uit hierdie persiese tyd uit en dit reflekteer iets van hierdie verskriklike situasie, dat daar ontsettend mense was wat in armoede geleef het, maar ten minste en dit wil ek Piet absoluut daarmee eens wees, die tekste praat altyd van en daarom het die bevrydingsteologie ook hierdie gedagte oorgeneem, God's option for the poor. En wat mens wel moet altyd onthou is, dis natuurlijk die elite wat hierdie tekste skryf. Wie kon skryf? Dit was nie die armes nie, dit was die elite. Maar dit is asof dit is so belangrik dat daar ten minste onder die elite mense was, wat wie se hart oop was vir die situasie van die armes en die hele tyd eintlik die samelewing herinner aan, hier is armoede in ons midde, hier is arm mense, moenie hulle uitbuit nie, moenie nog die persoon wat niks het, se dier nog vat nie. So ek dink, ja, en natuurlik, die historiese Jesus neem, Piet het van die begin al gepraat van die profetiese theologie, die historiese Jesus, denk ek, se theologiese denke, lê baie naby aan dit wat ons in die profete boeke kry. En historiese Jesus neem hierdie lyn verder, die bewussyn van die sosiale onreg, die sosiaal gemarginaliseerde en voortdurende blik of 'n oog vir daardie persoon. Ja, ek dink dis wat ek op hierdie oomblik wil sê in hierdie gesprek. So, dankie. Baie dankie. Ons het 'n paar minute oor, ek kan vir Sipho vra om uiteindelik vir ons af te sluit, maar ek is terug by so 2-3 vrae wat ingestuur is. Piet, ek kyk in jou rigting. Ek gaan het voorhou soos wat ek het hier ontvang het, hoe moet ons die regeringse besluite oor hulp aan slegs swart bemagtiging maatskappye hanteer? Dis die een en dan hoe gemaak met die besluit dat die regering alle kospakkie verspreiding wil beheer? Ja. Kom ons hoor. Ja, dit is natuurlijk al twee vrae wat myn diep moeilikheid kan het beland, maar dit is ok. Kom op met die laaste een. Ek dink nie die staat het met die sentralisering van die kospakkies 'n slegte idee gehad. Dit gaan oor kwaliteitsbeheer, dit gaan oor chaos, jy weet nie wie het gekry nie, môre kom maar weer ouens aan. Ek meen, op 'n manier moet jy orde skep. So, in hulle manier om orde te skep, was om die big state idee dat ons met alles sentraliseer. En ek was vanoggend in gesprek met waarby professor Tulie Maroncello ook betrokke was, en sy sê die disaster management, ek weet nie wat die Afrikaans daarvoor is nie, het baie duidelike provisie daarvoor dat al moet die staat in so 'n situasie baie van die goed sentraliseer omdat dit natuurlik nou krisis is, is die idee van gemeenskapsbetrokkenheid ingebou in die wetgewing. Hulle moet onderhandel, hulle moet seker maak dat nie alles van een plek af gebeur nie. En die twee maniere om te decentraliseer is natuurlik deur die instrumente van die staat, die drie vlakke van regering, met ander woorde die sentrale regering, die provinsiale regering en dan die metros of die stede. So dis die eerste vorm van decentralisasie. Maar die tweede was en behoort te wees dat jy 'n konsensus bereik met die verskillende geregistreerde liggame wat hierdie goed doen. En ek dink het was een fout, het was een ooreaksie van die staat, het was een gebrek aan behoorlijke consultatie. Ek neem in die kwaliek, miskien het alles net te vinnig gekom, maar die idee dat die staat die enigste plek is wat kospakkies kan registreer en uitstuur, is gewoon gekheid. Dit kan nie so werk in die praktijk, die staat het homself al oor en oor bewys as nie altyd die meest effectieve lichaam om die distributie te doen nie, maar ek verstaan die rede daarachter, maar ek dink die rede kon vervul gewees het deur 'n vorm van konsultasie aan te neem. Tweede een, die vraag oor swart ekonomiese bemagtiging. Ek is nie regskenner nie. Ek verstaan dat broad-based black economic empowerment is wetgewend vasgelê. Dit hou verband met die affirmative action maatreëls wat ons ingestel het. Ons noem dit in die teologie en die filosofie restauratiewe regverdigheid. As mense my vra, as jy ten gunste van regstellende aksie, as jy ten gunste van black economic empowerment, dan sê ek altyd in beginsel absoluut. Want as ons nie in Suid-Afrika die geskiedenis herken en besef dat daar regstelling moet kom nie, ek meen dan leef ons in 'n droomwêreld. Of het korrek uitgevoer word,
dit is een andere vraag. Die vraag nou is, als jij in een crisissituatie komt en jij moet hulp geven voor die wat zwaar krijgt, moet je dan nog diezelfde criteria aan die dag leggen? Mijn antwoord is nee, want die wetgeving is geschreven voor een gewone situatie. In ieder geval mag je toevallig, een van die aanduidings van zwaar bemachtiging is eienaarskap. In ieder geval mag jij, ik noem het nou maar, omdat die vraag gekomen is, mag jij een witmanspersoon wees, wat een kleinsakenbedrijf omzet van zo'n 30 miljoen een jaar, jy 80 mensen in dienst, maar in termen van economische bemachtiging, zwart bemachtiging, is eienaarskap volledig in jou handen, dus misschien een familiebezigheid. Om nou die 80 werkers waarvan bijna allemaal zwart is, te benadeel op grond van die eienaarskap van die wit persoon, klinkt niet van mij naar die beste ding om te doen. So ek sou sê, in ieder geval behoort mens jou hulp te gee, gebaseerd op criteria van nood, waarbij kleur niet een rol speelt, nie, maar die nood deurslaggewend is. Baie dankie, Piet. Ons het regtig maximaal jou tyd geput, Piet, en ook die ander paneellede, ek wil op hierdie punt vir julle baie, baie dankie sê. Sipho, ons het so 3,5 minute, maar jy kan een baie belangrike punt maak. Ek het gesien, jy het nik instemmend toe Piet afgesluit het, by sessie 3. Ek dink het gaan vooral oor die bemachtiging. Jy die laaste woord so binne 3 minute, asseblief Sipho. Ek sal een minuut vat. Dit was so baie afsluiting, Piet. Dit was baie goed. En ek kon hier sit en bietjie ding meer diep in dit. The problem is the economic inequality is a reality. Ons erken dit, ons weet dit, dit is daar. But we are also, as churches, if I may just add on this before empowerment, that baie kerke in Suid-Afrika, veral nou in hierdie tyd, hierdie afgelope 10 jaar, het ons gesien hierdie kind of prosperity gospel that is happening, creeping in our country, which leaves a lot of poor people, even poorer. So die kerke is skuld, they are guilty as charged because it's us as pastors who are milking people, poor people, and we feed people any information. People are coming to churches and pour their last money because they want better life. So spreek ons hierdie nuwe gospel van salvation and prosperity gospel. Hier alles wat jy het, Here sal jou seën en daai tipe goed. Dis verkeerde gospel wat ons vir die mense gee. En dis geef. So we need to think about it in the crisis of our economy. We extend the inequality by doing that. So the churches are guilty. But one important thing that I want to close with, yesterday it was the Mother's Day. And I wrote on Facebook, I put a picture of my mother there. I was raised by a single parent. And my mother, working as a domestic worker in the kitchen, she educated me until I reached my PhD. So one thing, if we speak about trying to eliminate economic inequality, one thing that we need to take care of is really the skills development. Let's empower people. Food parcels and charity is necessary. We need it. It's very important. People need it. But the most critical and important thing, and that will sustain good quality of life, which Jesus speaks of in John 10, verse 10, when he says, I've come to so that they may have life in abundance. It's really to equip people, empower people, educate people. Most cases in our conversation with church leaders in Stellenbosch, some ons as Vierka in Enge Kerk leraars, ons het baie gepraat dat my contribution was, if you have a university like Stellenbosch, and we have people in Kayamani, Gloucestersville, Ida's Valley, all the surroundings. We have a good institution there. Hoekom kan ons nie die universiteit vra om miskien 2 kinders van Kayamani wat net sit nie? Then they educate those children, empower them, give them skills so that they have degrees instead of not just doing a research in Kayamandi, if we want to do a good research in terms of what poverty is, what poverty is like. Then those children around the township, at least the university can take 10 students, including churches. Waar ons kan sê, as ons
ring leraars van Kayamandi of leraars van die VGK en Enge Kerk, wat sam is daar, we can educate at least one student if you don't have means to go to the university and say, ons vat verantwoordelijkheid vir dit, to educate you until you reach your first degree. So that's empowerment. We need to think afresh about it, and it's very important. So one thing that I want to push it forward, empowerment can break the chain of inequality, even economic inequality. Dankie sê, Piet. Ja, ek wil net eers, ek wil vir jou dankie sê, Jordan, vir jou goeie gesprekleiding, en baie dankie vir my collega's wat baie vriendelik met my was. Mens kan nie sulke groot thema's in 'n kort tyd in diepte hanteer nie, en julle het dit goed verstaan, julle het geweet, mens kan nie alles sê nie, maar toch het julle ingekom op daai punte waar ek miskien nie heeltemal so helder was nie, en ek dink as 'n span, hoop ek het ons iets gebied wat vir ons kykers iets werd is, en ek is dankbaar te die Here dat ek vandag hier kon wees om saam met julle kon werk, en kom ons doen weer so iets, maar dan wil ek nie die ou wees wat al die inleidings doen nie, ek wil dan nie vir afvraag. Is reg, Piet. Ons sê jou baie, baie dankie, ons weet jy met jou haas na volgende punt, en so elkeen van die ander paneellede, aan elkeen van julle, baie, baie dankie, ek beantwoord wat Piet gesê het. Dankie.